van die ou wat ek kon 'n 4 vir wees sê nie. In die plek van 'n 4 vir wees sê 'n P. Hy sê hulle ry hier deur Klaper, Peliersdorp, op pad sy pest toe. Hulle gaan pispang. Maar hulle ry met 'n pokspagen. Hulle ry so pyp tig. Die pistekol lê en peep so by pokspagen se dak. En so drink hulle net piskeem pater. Kom daar 'n pop by pop verby in die pop by pop se kerels, waar gaan julle? Dis nie ons gaan bang pis in sy pes. Hulle sê maar ons ken 'n korpad deur die poestyn. Daar pok hulle korpad deur die poestyn. Pyp tig. Die pistokkel en peep so by pokspagen se dak. En so drink hulle net piskeem pater. Hallo, kom ons het pis in hulle bang pis. Die hele pokspag en pol pis. Die pisstokke terug op die pokspag en se dak en hulle kap weer korpad deur die poestyn. Pyp tig. Die pisstokke lê en peep op die pokspag en se dak. Hier kom die pop by pop verby in die pop by pop se kerels. Ons kan nie so poerpoerie. Klapper Peliersdorp is nog pok en pek. Hulle sê maar dan met julle pok of. Julle Piet, ons kan nie so pinnig ry nie. Daar pok of die pol by pol en die pokspagen kom agterna. Pyp tig. Die pistokkel en peepers op die pokspagen se dak. En so drink hulle net piskeem pater. Piskeem pater. Die next moment toe kom daar 'n pillepak en die pillepak is boor die pokspagen in. Is nou 'n willevark. As die pillepak boor die pokspagen in, hulle net die pokspagen om. Hier lê die pokspagen in die poestyn. Die hele poestyn pol pis. Die hele pokspagen pol pis skeem pater. Die pistokkel lê die hele poestyn pol. Hier lê die pokspagen in die middel van die poestyn. Al pierpiele in die lug.